Hallo en welkom by hierdie video oor Silserver gereedskap. In hierdie sessie sal ons die kragtige reeks gereedskap verken wat Silserver bied om jou te help om jou databasisse doeltreffend te bestuur, te monitor en te optimaliseer. Van daaglikse administrasie tot prestasieafstemming en datamigrasie, speel elke gereedskap 'n unieke rol om te verseker dat jou databasisomgewing glad en betroubaar verloop. Silserver Management Studio, of SIMS, dien as die primêre koppelvlak vir die bestuur van databasisse, die skep en uitvoering van navrae en die konfigurasie van bedieners. Instellings. Silserver Agent is ontwerp om roetinetake soos databasisrugsteun, onderhoudstake en geskeduleerde take te outomatiseer. Waarskuwings. Silprofiler stel jou in staat om stilnavrae en bedienerprestasie te monitor en te analiseer om knelpunte te identifiseer en te optimaliseer. Bedrywighede. Die databasis afstemmingsadviseur evalueer databasisprestasie en verskaf aanbevelings om navraagdoeltreffendheid en die algehele stelsel te verbeter. Spoed. Die invoer-uitvoer-assistent vergemaklik die oordrag van data tussen verskillende databasisse of eksterne bronne, wat datamigrasie en integrasie vereenvoudig. En dit bring ons by die einde van ons oorsig van Silserver gereedskap. Saam maak hierdie gereedskap dit makliker om jou databasisse te bestuur, take te outomatiseer, werkverrigting te analiseer en stelseldoeltreffendheid te optimaliseer. Deur hulle effektief te gebruik, kan jy 'n stabiele, hoogs presterende databasisomgewing handhaaf wat jou organisasie se behoeftes ondersteun. Dankie vir die kyk en sien jou in die volgende video.